onthou op maandagoggende as jy 'n proponent predikant was, dan moes jy of die asblikke op die trekker laai of jy moes met die trekker rondry en die beddens gaan oplaai het waar die mense ook al geslaap het. Ek het verkies om die beddens te doen. Want die asblikke het maar lekker gestink. Baie dankie. Dankie dat ons saam kon gewees het hierdie naweek. Dankie dat ons saam kon gelag het. Dankie dat ons saam kon gehuil het op tye en dat ek julle stories kon gehoor het. Dankie dat ek dit saam met my kan neem. Ek wil ook dankie sê vir die jare wat ons hier was as kinders. Ek kan nie onthou dat ek nie hier was elke jaar nie. Ek onthou van die eerste herinnering wat ek gehad het as 'n kind, was ons elke jaar hier op kampvergadering gewees. En ek onthou ons as primêre kinders in die koshuis se klas gehad het, en ek onthou ook, kyk, dit gaan nou nog moeiliker wees. Ek sal probeer. Ek onthou ons as juniors, net nadat hulle die saal gebou het, het ons onder agter daardie verhoog, onder het ons klasse gehad, en ek onthou ou leraar Willie Engelbreg en leraar Robin Lewis het nogal vir ons as juniors daar klasse gegee, en as tieners was ons daar in daardie jeugsaal, daar langs die daar jeugsaalkie of sentrumpie langs die kerk, en soos jy ouer geword het, so het jy belangriker geword. Ek sê dit nogal met my tong in my mond. As ek mag die volgende sê, as ons nie ons kinders die belangrikste gemeentelede maak nie, gaan daar nie 'n kampvergadering in die toekoms wees nie. En so in ons gemeentes op die oomblik is daar 'n reël. Dis my gemeente se reël. So ek sê nie julle moet dit julle sin maak nie. Maar dit is 'n goeie reël, dink ek. In ons gemeente is die geld wat ons spandeer aan evangelisasie moet dieselfde hoeveelheid wees wat ons spandeer aan ons kinders. Inteendeel, in ons gemeente moet 51% van die geld wat ons aan evangelisasie spandeer, die geld wees wat ons aan die kinders spandeer. Want ons kinders is nog nie adventiste nie. En as ons kinders nie kan groot word in die gemeentes, as kinders nie hulle lewe oorgee aan Christus nie, waaraan spandeer ons evangelisasie geld? En so as julle na my gemeente toe kom, sal julle sien dat 51% van ons evangelisasie fondse gaan aan ons kinders. En wat ons ook al doen om hulle groot te maak in die liefde van Jesus Christus. So, maar dis ons. Ek sê nie julle moet dit doen nie, maar dis 'n goeie ding. Dis 'n goeie ding. So dankie dat julle het regtig nie nodig gehad om vir my iets te gee nie. Dit is 'n geskenk gewees om te kan kom. Dit is 'n geskenk gewees om hier te kan wees oor Paasnaweek en net weer daardie gevoel te kan hê van wat dit beteken om saam met ander wat Afrikaans kan praat, Jesus te kan aanbid. So baie dankie. So kom ons spring reguit in die Bybel in vanoggend sonder enige ander inleidings. Kom ons maak ons Bybels oop by Lukas hoofstuk 19. Lukas hoofstuk 19. Maar voor ons dit doen, kom ons bid net gou weer saam. Lukas hoofstuk 19. En kom ons vra die Here om ons met ons te wees as ons nou hierdie tyd gaan spandeer in sy woord. Here, as ons u woord nou oopmaak, vra ons dat u ons sal help om nie dit te aanskou deur ons eie oë nie, maar die Heilige Gees toe te laat om hierdie boodskap in te kleer deur u lense. Dat ons kan sien wat u wil hê ons moet sien, en dat ons vanoggend bereid sal wees om 'n belofte te maak wat ons sal help om anders te kan dink, anders te kan leef, anders te kan glo en anders te kan lief hê, want u koms is naby. Dit sal lekker wees om nog 'n kampvergadering te hê, Here, maar ek sal eerder u koms wil hê. En mag dit wees vanoggend
Dat terwyl ons wag, ons 'n besluit maak dat ons besig gaan wees met die dinge van Jesus. So wees met ons nou, Here, as ons U woord oopmaak, help ons om dit deur U oë te sien. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So Lukas hoofstuk 19. En daar in die begin van Lukas hoofstuk 19 het ons die verhaal van Saggeus. En jy ken die verhaal van Saggeus. Miskien moet ek nie sê jy ken dit nie. Ek onthou ons het onlangs 'n familie, 'n Italiaanse familie gedoop, ma, pa en dogter. Hulle was katolieke gewees. En dit is interessant in ons geselskappe met mekaar, my kollega het met hulle Bybelstudies gedoen en voor hulle gedoop was, het ek bietjie vir hulle gaan kuier met hulle gesels. En hulle vertel vir my dit hoe dit hulle die eerste keer in die kerk gesit het, een Saterdagoggend. Miskien moet ek net gou vir julle vertel hoe dit gebeur het. Iets wat ek nie vir julle gesê het nie, is ons het ook 'n musiekskool begin by die kerk. En so ons het 3 susters wat van Noord-Korea, ag nee, Noord-Korea, Suid-Korea afkom, jammer. En niemand mag van Noord-Korea of ergens gaan nie, so hulle kom van Suid-Korea af. En hulle is professionele musikante. Dis wat hulle doen. En hulle wou iets vir Christus doen. Nou, een van die ander dinge in ons gemeente is, as jy 'n lidmaat wil word van ons gemeente, dan moet jy iets doen in die kerk. En jy moet ten minste 1 uur 'n week aan evangelisasie toewy. As jy nie bereid is om iets te doen in die gemeente nie, en as jy nie bereid is om 'n uur aan evangelisasie te spandeer in 7 dae nie, mag jy nie 'n lid word van ons gemeente nie. Daar is baie ander waar jy kan ingaan. En dit klinks nogal streng, doen ons nie. Maar wat help dit? Ons kom saam om mekaar aan te moedig in liefde, as ons nie kan mekaar vertel, kan getuig van hoe die Here in ons lewens gewerk het, terwyl ons met ander mense gewerk het nie. Waarmee moedig ons mekaar aan? Hoe om die banke warm te hou? Hoe om daar te sit? Hoe om te kritiseer? Hoe om seker te maak dat ons die regte klere matte het, is dit waarom ons daar is? Ons is daar om mekaar aan te moedig met liefde. Ons is daar om mekaar aan te moedig met goeie dade. Ons is daar om mekaar te seën. Ons is daar om saam te kuier en saam 'n gemeenskap van liefde en genade en barmhartigheid te wees. En so hierdie familie, hulle kom daar, hulle trek daar in Engeland in en hulle trek langs die Adventiste familie in en hierdie Adventiste familie kom na ons kerk toe. En hulle dogter het musiek geneem by haar skool in Italië. En so hulle besluit toe, hulle ontmoet die familie wat langs hulle bly, ons gemeentelede. En die gemeentelede vertel vir hulle dat daar is 'n musiekskool by hierdie kerk, net om die hoek van waar hulle bly. En ons musiekskool, ons het nou so 60 studente wat kom van aller agtergronde. Moslems, Hindus, ateëste, hulle kom van alle agtergronde. En om daar 'n skoolier te wees in die musiekskool beteken dat op een of ander tyd gaan jy deel wees van die orkes of jy gaan sing of jy iets doen, maar jy gaan dit in die kerk moet doen op een of ander tyd. So hulle kom en dan op 'n Sabbat, die laaste Sabbat van elke maand, lei die orkes die kerk en dan speel daar moslems en hindoes in die orkes vir ons diens. En hulle hoor die boodskap. En so hierdie meisie, sy kom daar en sy begin om te leer, om musiek klasse te neem, en sy besluit ook om sang klasse te neem, en hierdie meisies is wonderlik, hierdie drie onderwysers is fantasties, want hulle druk almal en alles in, en hulle sê vir die meisie, wel, jy het 'n baie mooi stem, jy moet in die koor sing. Hulle vra nie, hulle sê vir haar. En sy begin daar in die koor te sing, nou ma en pa, hulle wil kom hoor, en so daar die eerste Saterdag sit hulle in die koor. Dit plan nie regtig nie, want op Saterdagoggend het dit altyd deelgeneem aan die mes. En so, wel, hulle het geredeneer of hulle nou na die katolieke kerk toe gaan vir mes en of hulle nou na hierdie kerk toe gaan vir 'n diens, is seker maar dieselfde. Hulle gaan op 'n Saterdag. So hulle kom om te luister na hulle dogtertjie daai Saterdagoggend hoe sy sing in die koor. Elke Saterdag daarna is hulle daar. En as gevolg van hierdie 3 meisies se bediening, het hierdie meisie besluit, sy wil haar lewe oorgee aan Jesus, en toe sy besluit om dit te doen, toe is ma en pa nou bietjie bekommerd, hulle moet nou, wie is hierdie Adventiste? En hulle vertel hulle verhaal vir ons eendag daar in die kerk, en een van die ding wat hulle sê, hulle sit daar in 'n lesstudie een oggend, hulle was seker hier by die 3de, 4de Sabbat, wat hulle nou elke dag kom in die oggend, en die ou wat die lesstudie gee, praat oor Daniel, dit was die boek van Daniel, daar die stadium, en die ouens sit daar en hulle sê, wie is Daniel? Hulle nie geweet wie Daniel is nie. Dis die tipe mense wie ons ontmoet. Mense wie nie weet wie Dawid is.
die stories waarmee ons groot word. Hulle weet nie wie Josef is nie. En Jesus, wel, hy is maar net een of ander weird ou vir die meeste van hulle. En so, wel, daar was nou een inleiding vir julle gewees, in elk geval, ek het gedog, ek gaan dit nie doen nie. So hier gaan ons nou, kom ons gaan terug na die Bybel toe. So hierdie, ek moet nie sê dat julle ken hierdie story nie, ok? Dis eindelijk die doel gewees, so ek het nou helemaal van die pad af gegaan, verskoon my asseblief. So hier is Zacchaeus, die story van Zacchaeus, julle ken die story, Zacchaeus wat daar in die boom gaan sit, en Jesus kom voorbij en Jesus stop, en Jesus gaan dan na sy huis, nou kom ons tel dit op daar in vers 9 en 10. Dit sê vir ons, toe sê Jesus aan hom, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom, aangesien hierdie man ook een seun van Abraham is, want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. So ons sien hier dat Jesus en sy disciples is op pad daar na Jerusalem toe, om Paasfees te gaan vier, om saam met ander te gaan bly wees van die bevryding daar uit die klauwe van die Egiptenare af. En hulle is daar op pad Jerusalem toe en Jesus kom daar by Zacchaeus en hy stop en hy gaan in Zacchaeus huis toe en hy maak hier die stelling, hy sê vandag het redding hier gekom. Nou hier die concept, vandag het daar redding gekom, is oorlaai met apokaliptiese betekenis. En Lukas sê vir ons dat daar was hierdie ouens wat daar saam met Jesus geloop het, hierdie apokaliptiese enthousiaste. En toe hulle hierdie woorde hoor, toe skerp hulle oor op en hulle, wacht bykie. As daar redding vandag kan kom vir hierdie gehate tollenaar Zacchaeus, beteken dit daar is seker redding wat kom vir die hele nasie. En Lukas sê vir ons, Jesus is bewus van hulle denke. Jesus is bewus van die feit dat hulle dink dat op een of ander oomblik gaan God sy koninkryk verskyn, en dat hulle gered gaan word van hierdie oppressie van die Romeine, en so Jesus besluit om die volgende gelykenis vir hulle te vertel. So kom ons lees dit, vanaf vers 12. Hy het dan gesê, een man van hoë geboorte het na verland gereis, om vir homself 'n koningskap te ontvang, en dan terug te kom. En nadat hy 10 van sy diensknegte geroep het, gee hy hulle 10 ponde en sê vir hulle, dryf handel daarmee totdat ek kom. Maar sy medeburgers het hom gehaat en 'n gesandskap agter hom aangestuur en gesê, ons wil nie hê dat hierdie man koning oor ons moet wees nie. En toe hy terugkom nadat hy die koningskap ontvang het, sê hy dat daar die diensknegte aan wie hy geld gegee het, by hom geroep moes word sodat hy kon weet wat elkeen met handel verdien het. En die eerste het verskyn en gesê, meneer, u pond het 10 ponde wins gemaak. En hy sê vir hom, mooi, so goeie diensknegt. Omdat jy in die minste getrou gewees het, moet jy gesag hê oor 10 stede. En die tweede kom en sê, meneer, u pond het 5 ponde verdien. En hy sê, ook vir hierdie een, en jy moet wees oor 5 stede. En die ander een kom en sê, meneer, hier is u pond, wat ek in het doek weggesit het, want ek was bang vir u, omdat u een strawwe man is, u neem weg wat u nie uitgesit het nie, en maai wat u nie gesaai het nie. Toe sê hy vir hom, uit jou mond sal ek jou oordeel, slegte diensknegt. Jy het geweet dat ek 'n strawwe man is wat wegneem en wat ek nie uitgesit wat wegneem wat ek nie uitgesit het nie en maai wat ek nie gesaai het nie. Waarom het jy dan nie my geld aan my wisselaars gegee nie? Dan kon ek dit by my koms met rente ingevorder het. En aan die wat daarby staan sê, neem die pond van hom weg en gee dit aan hom wat die 10 ponde het en hulle sê vir hom, meneer, hy het 10 ponde. Want ek sê vir julle, aan elkeen wat het sal gegee word, maar van hom wat nie het nie sal weggeneem word, ook wat hy het. Maar daar die vijande van my, wat nie wou hê dat ek koning oor hulle sou wees nie, bring hulle hier en slaan hulle voor my dood. Dis interessant wanneer ons na hierdie gelykenis kyk, dat Jesus gebruik maak van die alledaagse politieke agtergrond, die bekende politieke gebeurtenisse net in daardie tyd, en so die mense is bewus van wat Jesus besig is om hier te doen, hy gebruik politieke en kulturele elemente wat nog vars in hulle gedagtes is. En soos hy luisterlaars, soos hulle luister, het hulle die neiging om te dink dat hierdie gelykenis op een spesifieke manier gaan eindig. Julle sien wat interessant is net voor Jesus se tyd was daar 'n man met die naam van Herodes die Grote. En wanneer 'n mens na sy verhaal kyk, sien ons 'n soortgelyke situasie as wat hierdie gelykenis. Kom ons sit dit op die skerm. Herodes die Grote het na 'n ver land gereis. Hy het na Rome toe gegaan om onder te neem, om by die synode te gaan en hulle te vra om hom koning van Judea te maak.
En terwyl hy op pad was, het die Joodse afgevaardiging klagtes teenoor hom gebring by die Romeinse sinode. Maar ten spyte hiervan en as gevolg van iemand wat hy geken het, 'n invloed wat hy gehad het by die Romeinse sinode, het hulle hom in elk geval koning gemaak oor Judea. En toe hy terugkom, op sy terugkoms, het hy daardie mense wat probeer het om hom te keer, laat doodmaak. So ons sien hier dat hier dieselfde formule Jesus gebruik om hierdie gelykenis te vertel. Maar nadat Herodes die Grote gesterf het en sy seuns oorgevat het, het hulle presies dieselfde ding gedoen. Rome toe gegaan, gaan probeer om koningskap te kry, die koningskap is vir hulle gegee, daar was 'n afgevaardiging wat hulle wou keer, hulle het teruggekom en hulle die afgevaardiging laat doodmaak. Selfde formule. En Jesus gebruik hierdie bekende geskiedkundige gebeurtenis om hierdie gelykenis te vertel, maar hy verander die spelers in die verhaal. Ons sien in vers 12, as ons dit op die skerm sit, dat daar iemand van 'n hoë geboorte na 'n ver land gereis het om homself koningskap toe te eien. In vers 14 sê dit vir ons dat sy medeburgers hom gehaat het en hulle het 'n afgevaardiging gestuur om te bekeer dat hy dit nie kry nie. Vers 15 sê vir ons dat hy dit wel gekry het en vers 27 sê vir ons op sy terugkoms het hy die bevel gegee dat die wat hom probeer stop het doodgemaak word. Selfde. So Jesus gebruik die kulturele taal en beeldspraak vir sy gehoor. Want hy wil hê dat hulle nie die boodskap moet mis nie. En wat ek hou van Jesus se gelykenisse is dat Jesus se gelykenisse, hy gebruik sy gelykenisse om sy missie met die mense te deel. Dis deel van sy missie. Hy gebruik die gelykenisse om God se missie met ons te deel, om vir ons te sê hoe God wil hê ons moet lewe en hoe ons Christus moet verhoog. En so kom ons gaan nou met 'n vergrootglas en ons kyk 'n bietjie nader aan hierdie gelykenis. Ons begin weer daar in vers 13. Dit sê, en nadat hy 10 van sy diensknegte geroep het, gee hy hulle 10 ponde en sê vir hulle, dryf handel daarmee totdat ek kom, maar sy medeburgers het hom gehaat en 'n gesantskap agter hom aangestuur om te sê, ons wil nie hê dat hierdie man koning oor ons moet wees nie. So ons sien hier, dat hierdie meester 10 van sy diensknegte roep. Hoeveel? Hy roep 10 van sy diensknegte en hy gee vir hulle elkeen 'n pond. 100 gelykstaande aan 100 dae se dagloning. En dan, nadat hy vrywilliglik vir hulle al hierdie goed gee, sê hy vir hulle dat hulle daarmee moet gaan handel dryf. Nou weet jy wat is interessant? Meeste Ou Testamentiese teoloë stel voor dat die Hebreërs die getal 10 as 'n simbool van alles beskou het. Met ander woorde, 10 staan vir dit wat alles ingedeel is. Jy kan dit nie meer verder indeel nie. Jy kan dit nie meer verder uitdeel nie. Dis alles uitgedeel. Met ander woorde, hierdie eienaar roep al sy diensknegte en hy gee vir hulle alles. En 'n tiende in die Hebreëse gedagtes is dat jy alles nie verder kan opdeel as wat dit opgedeel kan word nie. Met ander woorde, hy gee nie net vir hulle alles nie, hy gee alles tot so 'n mate dat hy nie meer enigiets anders te vir hulle kan gee nie. Nou ek weet nie van u nie, maar ons het 'n verlosser wat alles vir ons gegee het. Daardie dag toe hy op daardie kruis gesterf het, het hy vir ons gegee wat niemand kan vir ons gee nie en het hy dit opgedeel op so 'n manier dat dit niks verder opgedeel kan word meer nie. Hy het vir ons alles gegee, hy het vir ons homself gegee. En so hierdie eienaar gee vir hulle alles. En hy sê vir hulle gaan dryf handel. En hierdie Griekse uitdrukking wat hier vertaal word as totdat of tot, in sommige vertalings is die Griekse uitdrukking en hou. Maar die letterlike betekenis is in wat. En dis nou weer 'n keer hier waar ons Afrikaanse grammatika so puntenerig kan wees. Dat ons soms ten gunste van ons grammatika iets besonders mis. Want wanneer ons na die letterlike betekenis van hierdie woord kyk en ons besluit om dit te gebruik, sal hierdie sin iets lees soos volg as ons dit terugsit op die skerm, dat hulle moet handel dryf daarmee in wat ek terugkom. Dryf handel daarmee in wat ek terugkom. Met ander woorde, dryf handel met my besigheid. Nou waarom is dit so belangrik?
Wel as ons die woord tot dat of tot gebruik, word die fokus van die meester se bevel die tyd wat oor is. Hoor die rouens, julle beter begin vinnig werk. Julle beter julle self daar in die markpleine inkry en julle beter begin geld maak want ek gaan binnekort terugkom en as ek terugkom, wil ek weet hoeveel profijt julle gemaak het. Kom terwyl die son nog skyn. Kan julle dit aanvoel? Maar wanneer ons die letterlike betekenis gebruik in wat, wees besig met my besigheid, word die fokus van die bevel nie die tyd wat oor is nie, maar dit waarmee ons self besig hou, terwyl die meester nie daar is nie. Ten spyte van die tyd. Kom ons kyk of ek dit kan illustreer. In 1973 was daar 'n eksperiment wat hulle by Princeton Teologiese Skool gedoen het, met 40 studente. Hulle het die studente by mekaar geroep in een gebou, en hulle het hulle 'n vraelys gegee om in te vul, en nadat hulle die vraelys ingevul het, moes hulle na 'n ander gebou toe gegaan het, en het hulle vir die studente die instruksie gegee, dat in die ander gebou moes hulle 'n praatjie gaan lewer het. Die praatjie kon gewees het oor een of ander besigheids, werk wat hulle moes gedoen het, of hulle het dalk vir hulle gesê om 'n praatjie te doen oor die goeie Samaritaan. En so nadat die studente die vraelys ingevul het, het hulle gesê om gou te maak en na die tweede gebou toe te gaan om die praatjie te lewer. Maar wat hulle gedoen het, is hulle het elke student verskillend aangejaag. Daar was 'n verskillende grade van aanjaag. Hulle wou sien wat sou gebeur het op pad na die ander gebou toe. Want in die middel tussen die twee geboue het hulle 'n akteur gehad wat gespeel het asof hy baie siek was, asof daar iets fout was, oorgebuk, daar was 'n probleem, en hy was op die pad gewees, hulle kon hom nie mis nie. En wat hulle uitgevind het, is dit het nie saak gemaak, watter praatjie die studente moes gaan gee nie, of hulle nou moes gaan praat het oor een of ander besigheid, en of hulle moes gaan praat het oor die goeie Samaritaan, maar wat wel die verskil gemaak het, is hoe aangejaag hulle gevoel het. Hulle het ook besef, dat as die studente onder druk gevoel het en in hulle gedagtes was oor hierdie tipe praatjie wat hulle moes doen, hoe gespan hulle was, het hulle ook minder gestop om te help. Met ander woorde, kom ons maak die toepassing. Hoe meer ons onder druk is in terme van tyd, hoe meer is ons eie dinge belangrik vir ons, ten spyte van ons verhoudinge met ander. Met ander woorde, wanneer ons onder druk is in terme van tyd, speel ons menseverhoudinge tweede viool. En so reg oor die Midde-Ooste, gedurende Jesus se aardse bestaan, was daar geen stabiele politieke institusie nie. En die oorgang van een regering na die ander regering was dit soms soos dit is vandag, dit was vol spanning en daar was onsekerheid en hierdie storie neem die gelykenis aan dat die diensknegte weet van daardie afgevaardiging wat gegaan het om te probeer keer dat die koning dat die meester sy koningskap moet ontvang. En so in hierdie milieu, in hierdie konteks, in Jesus se tyd, het dit amper sin vir jou gemaak om jou geld te vat en dit in die grond te begrawe en dan te wag om te kyk wie aan die einde van die dag staande gaan bly, die meester of sy vyand. En so dink nou 'n bietjie hieraan. Wie ook al 'n besigheid sou begin het, bekend as die diensneg van die meester, sou dit sekerlik probeer het om dit so 'n manier te doen dat die publiek nie daarvan weet nie. Met ander woorde, dit beteken dat wanneer hierdie meester teruggekom het en kom ons sê hy het sy koningskap ontvang, dan sou dit makliker vir die diensknegte gewees het om hul loyaliteit aan die meesters te openbaar in die publiek nadat hy teruggekom het as koning. Maar hierdie meester is eerder belangstellend in wat hulle gaan doen terwyl hy weg is, of hulle in die openbaar hulle loyaliteit teenoor die meester gaan openbaar deur met sy dinge besig te wees terwyl hy nie daar is nie. 2000 jaar gelede. 2000 jaar gelede het ons 'n meester gehad wat alles vir ons gegee het. Alles. Hy het sy lewe vir ons gegee.
En nadat hy sy lewe vir ons gegee het, het hy na 'n ver land gegaan. Maar voor hy na hierdie ver land gegaan het, het hy vir ons 'n bevel gegee. Het hy vir ons 'n bevel gegee en hy het ons gawes gegee en hy het ons talente gegee om seker te maak dat ons hierdie bevel kan uitvoer. Om dapper te wees tydens sy afwesigheid en onsself nie te bekommer oor die publiek of die toekoms nie. So geliefdes, waarmee is jy besig terwyl ons wag? Kom ons lees verder. Vers 15. En toe hy terugkom nadat hy die koningskap ontvang het, ons meester kom terug, want hy het die koningskap ontvang. Dink jy daaraan? Hy het dit ontvang. Hy kom terug. Dit sê, toe hy dit ontvang het, sê dat daar die diensknegte aan wie hy geld gegee het, by hom geroep moes word, sodat hy kon weet wat elkeen met handel verdien het. En so hy ontvang het, en hy kom terug, en op sy terugkoms wil hy weet, volgens die oorspronklike Griekse woord, wil hy by elkeen weet, en so die woorde op die skerm, die pragmatiosento. Ek het seker nou helemaal verkeerd gesê. Julle kan verstaan, kyk hoe lank is hy. Nou hier in ons vertalings vertaal ons dit wat elkeen met handel verdien het, maar wanneer ons na die oorspronklike primêre betekenis kyk, sien ons dat dit beteken hoeveel handel elkeen bedryf het. Nou waarom is dit belangrik vir ons om te weet? Wel, al die Syriëse, al die Koptiese, meeste van die Arabiese vertalings gebruik die primêre betekenis, sodat hy kon weet hoeveel handel elkeen bedryf het. Nou hoe moet ons weet wat vir vertaling om te gebruik? Wel, dit is interessant dat in Jesus se tyd was dit belangrik vir mense om 'n besigheid te hê om geld te kan maak. Dit was belangrik, maar dit was belangriker vir hulle om vriende te hê. Inteendeel, as jy 'n besigheid gehad het en jy het 'n vriendskap verloor as gevolg van jou besigheid, was jy in die moeilikheid. Jy sien, vir mense was vriende belangriker as hulle besigheid, want hoe groter jou vriendekring was, hoe belangriker was jy en hoe belangriker was jy, hoe meer besigheid het jy gemaak. En so ons kan aanneem dat Jesus se gehoor wat daar sit en na hierdie ding luister, wanneer Jesus hulle sê, ek wil weet hoeveel elkeen van julle handel gedryf het, dis waarskynlik hoe hulle dit verstaan het. En so die verskil is krities, want luister mooi, as die koning, as hierdie voormalige meester wil uitvind hoeveel profijt elkeen van hulle gemaak het, hoe suksesvol elkeen van hulle wil wees, sou hy vir hulle gesê het, wys vir my die geld, waar is die profijt, wat het julle met julle handeldryf ingebring? Maar let op, wanneer hy wil weet hoeveel handel elkeen bedryf het, waar of hulle besig was met sy besigheid, wil hy by hulle weet hoe getrou hulle elkeen was. Ten spyte van wat hulle gemaak het. En al wat hy nodig gehad het om te doen, was om vinnig en noukeurig deur die rekeningboeke te lees, en hy sou 'n omvang, die omvang van hulle diens, hy kon raak sien, en hy sou geweet het hoeveel publieke blootstellinge daar was. En hy sou geweet het of hulle loyaal was of nie. So ons sien dat hierdie primêre betekenis van hierdie kernwoord beaam, dit beklemtoon daardie bevel dat hulle moet gaan om handel te dryf, dat hulle moet gaan om as ambassadeurs, om verteenwoordigers te wees van hierdie meester terwyl hy weg is. En op sy terugkoms wil hy weet hoe gehoorsaam hulle was. 'N vol joernaalboek. Kyk, daai is nou vir jou 'n ou woord hoor. Of groot boek. Kyk, ek het nie 'n klou wat die twee is nie, maar dis wat my vrou gesê dit is. Sy werk met my geld. As ek die bestuurder van finansies in ons huis was, dan het ons nou met my male gebly. Een vol joernaal of groot boek sou bewys wees dat die hele gemeenskap, stad, dorpie geweet het dat hierdie spesifieke diensneg daar die meester se diensneg was.
maar 'n amper leë joernaal of grootboek sou getuienis wees dat hierdie diensknegt te bang was om sy meester se diensknegt in die publiek te wees. So Jesus stel belang om te weet hoe getrou ons is. Met ander woorde, hoe getrou is elkeen teenoor hulle onsigbare meester in 'n vyandelike atmosfeer. Geliefdes, waarmee is jy besig terwyl ons wag? So kyk na die gesprek tussen die koning. Hy is nou koning. En die eerste twee diensknegte. Nou het jy al gewonder, voor ons het lees, hoekom het net 3 teruggekom? Was daar nie 10 gewees nie? Nou die probleem is nie die getalle nie. Die probleem is die beginsel wat ons soms mis. Kom ons lees van vers 16. Dit sê, en die eerste het verskyn en gesê, meneer, u pond het 10 ponde wins gemaak. En hy sê vir hom, mooi so, goeie dienskneg, omdat jy in die minste wat, getrou was, moet jy gesag hê oor 10 stede. En die tweede kom en sê, meneer, u pond het 5 ponde verdien. En hy sê ook vir hierdie een, en jy moet wees oor 5 stede. Nou let op, dat hulle kom hier en hulle wys vir die koning hoeveel wins hulle gemaak het, maar hierdie koning, hy is trots op hulle, want hulle was getrou, maak nie saak hoeveel hulle gemaak het nie, anders sou hy kwaad gewees het vir die een wat net 5 gemaak het. Dit gaan nie oor hoeveel hulle gemaak het nie, dit gaan oor of hulle getrou was met sy besigheid. Maar ek hou van wat hier gebeur, want hierdie diensknegt kom na hom te gekom het en hulle kom vir hom gesê het, meester, ek het 'n goeie produk gehad. Ek het die regte DVD-stel gehad. En daai ding het so vinnig gegaan. Ek het die beste bemarking gehad. Fantasties gewees. Ek plak dit oral oor my kar. Niemand kan dit mis nie. Sê nie, jylle moet het nie doen nie. Ek het ook gedoen toe ons hier was. Ek het die kers aan al twee kante gebrand, wanneer ek ook al kon. Ek het selfs die mees bekwaamste werkers gekry, ek het in hulle belê. Ek het al die profijt wat ek gemaakt het belê, so dat ek meer kon maak. Hulle kon al die dinge gesê het, maar luister wat sê hulle vir hom. Hulle kom na hom toe en hulle sê vir hom daar in vers 16 en 18, meneer, Ipont, Ie pond, met ander woorde, Here, u gawes, dit wat u aan ons gegee het, is wat profijt geproduseer het. Nie wat ek ingesit het nie, maar wat u vir my gegee het. Wat u vir my gegee het, en die koning reageer en hy sê nie vir hulle, fantasties, julle is wonderlik, hier is vir julle 'n goeie pensioen, 'n betaalde vakansie, 'n woonstelletjie daar by die see nie, gaan en geniet dit. Wat doen hy? Hy gee vir hulle meer verantwoordelikheid. Hy gee vir hulle meer verantwoordelikheid en dit is hier waar ons wegskram, dink ek, van die evangelie, want ons wil graag vir die Here werk, maar ons wil nie te veel verantwoordelikheid hê nie. Here, ek wil vir jou werk, maar jene Here, hier is daar maar 'n paar dinge in my lewe en dit is belangrik vir my, ek het tyd vir dit nodig en ek moet dit doen. So asseblief Here, ek wil net genoeg doen dat ek voel dat ek nie te sleg voel as 'n Christen nie. Ek wil nie te skuldig voel nie. Ons het 'n goeie manier om onsself soms dit laat skuldig voel, hoor. Ons is goed daarmee. Maar in God se koninkryk gee hy vir die wat besig is met sy besigheid om meer besig te wees met sy besigheid. God beloon ons nie en sê, "Joh, jy het nou lekker hard gewerk, gaan nou vakansie nie." God sê, "Dankie, my kind. Jy het so hard gewerk, hier is meer, jy moet meer vir my doen." En hy los ons nie daar nie, hy geef ons die Heilige Gees. Ons gaan nou daarby kom, luister wat gebeur volgende. Hy beloof hulle met meer verantwoordelikheid, want hy weet dat die wat getrou was, kan hy beloof met meer verantwoordelikheid, want hulle sal meer getrou wees.
En nou kyk wat gebeur met hierdie derde diensnag. Ek tel het daarop in vers 20. En 'n ander een kom en sê, meneer, hier is die pond wat ek in het doek weggesit het, want ek was bang vir u. Omdat u 'n strawwe man is, u neem weg wat u nie uitgesit het nie en maai wat u nie gesaai het nie. Toe sê hy vir hom, uit jou mond sal ek jou oordeel, slegte diensnag. Jy het geweet dat ek 'n strawwe man is wat wegneem en wat ek nie uitgesit het nie en maai wat ek nie gesaai het nie. Waarom het jy dan nie my geld aan die wisselaars gegee nie? Dan kon ek dit by my koms met rente ingevorder het. So ons sien hier dat hierdie diensnag beweer dat hy bang was vir die meester, maar wanneer ons na die konteks van die gelykenis kyk, sien ons dat hy eintlik eerder bang was vir wat met hom sou gebeur het as die meester nie teruggekom het nie. Hy was bang wat die ander met hom sou gedoen het. En so nou wat hy doen is hy probeer om die meester te komplimenteer, maar in plaas van hom te komplimenteer, sê hy hom eintlik sleg. Nou jy mag dalk dink, hoe komplimenteer hy hom? Wel, in daardie tyd as Jesus, of as hierdie meester, 'n Bedouin leier was, dan was dit eintlik 'n kompliment gewees. 'N Bedouin leier is daardie mense wat in daardie tente bly en so rondtrek van een plek na ander plek. 'N goeie voorbeeld is byvoorbeeld as jy gaan kyk na die geskiedenis van Genghis Khan, die leier van die Mongoliese nasie. Hulle het van een plek na ander plek gegaan en die waarde van 'n persoon was geheg aan sy kuns om te plunder. En so al hierdie liefdesliedjies van die Bedouin leiers getuig van hoe hulle van die een kamp na ander kamp gaan en hoe hulle afsak op hierdie onverwagte kampeerders en hulle kamp plunder en alles vat en steel. En so as hierdie meester, as hierdie nuwe koning 'n Bedouin leier was, dan was dit 'n kompliment. Maar hierdie diensneg som sy meester heeltemal verkeerd op. Want hierdie meester het nie gekom om te plunder nie. Hierdie koning het nie gekom om te plunder nie. Hierdie koning het gekom om die evangelie aan die armes te verkondig. Hierdie meester het gekom om die wat verbryseld is van hart te genees. Hy het gekom om die gevangenes vrylating te gee, om die blindes weer te laat sien en die wat gebroken is in vryheid weg te stuur. En hy verwag van sy diensknegte om besig te wees met dieselfde besigheid. En so hierdie diensnig het sy meester heeltemal verkeerd beoordeel. En die meester sê vir hom, jy het geweet. Met ander woorde, jy het my ondervind as 'n strawwe man. Het is belangrik dat hierdie koning erken nie dat hy 'n strawwe man is nie. Hy sê eenvoudig vir die man, ek verstaan dat jy my ervaar het as 'n strawwe persoon. En dan sy oordeel teenoor hierdie diensnag is dat hy hom gaan los met sy verdraaide konsep van hom as 'n koning. Dis amper om te sê, hierdie diensnag, as gevolg van sy ongetrouheid, het hy blou brille op sy oë gesit. Op sy kop. En nou kyk hy na hierdie koning en alles rondom hierdie koning en hy sien alles blou, alles deur daai blou lense. En die koning se oordeel is dat hy hom daai blou lense op sy kop gaan los, dat hy hom gaan los met sy verdraaide denke. Waarmee, geliefdes, is ons besig terwyl ons wag? En dan eindig hierdie gelykenis snaaks. Vanaf vers 24 lees ons, en aan die wat daarby staan sê, neem die pond van hom weg en gee dit aan hom wat die 10 ponde het. En hulle sê vir hom, meneer, hy het 10 ponde. Want ek sê vir julle, aan elkeen wat het, sal gegee word. Maar van hom wat nie het nie, sal weggeneem word wat hy ook het. Eendag stry een van my gemeentelede met my. Eintlik is dit nie 'n stry nie. Ek het nie teruggestry nie, so ons kan dit nie 'n stry noem nie. Nee, ek het net geluister. Ek sê vir hulle, as ons die gawes wat God ons gee nie gebruik nie, vat hy dit weg. En hy sê, dis nie waar nie. God sal nie so iets doen nie. Ek seker my Bybel sê dit. So luister hier. Hierdie koning maak 'n uitspraak oor wat met sy vyande moet gebeur. Maar let op dat ons weet nie wat met hulle gebeur nie. Die gelykenis
het nie 'n einde nie. Dit stop eenvoudig sonder 'n finale toneel. Al wat dit vir ons sê is die wat die koning beveel, maar dan weet ons nie wat gebeur nie. Met ander woorde, dis asof hy meer 'n stelling maak oor wat met hulle moet gebeur. Maar ons weet nie of dit uitgevoer is nie. En dis opvallend, want wanneer ons eindelijk dan teruggaan na aan die ander gelykenisse van Jesus, sien ons dat meeste van sy gelykenisse het 'n oop einde. Byvoorbeeld, as ons gaan na die verlore seun, het die broer aan die einde ingestem om versoening met sy pa te maak? Ons weet nie. Ons weet nie. Het daar die gewonde man, wat deur die goeie Samaritaan daar na die herberg geneem is, het hy dit huis toe gemaak? Ons weet nie. Daar die werkers in die wingerd van die eienaar, het hulle uiteindelik gesien, dat hierdie eienaar, dat hy barmhartig was, dat hy liefdadig was, dat hy goedgesind was, of het hulle aangehou en volhard dat hy partydig was. Ons weet nie. En hier in hierdie verhaal, sê die meester wat met die vyande moet gebeur, maar ons weet nie of hulle dit ontvang het nie. Nou ek weet volgens die Bybel, sê God vir ons, daar in Romeine 6 vers 23, dat die loon van die sonde is die dood. Maar dan verder aan sê vir ons ook, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Jesus Christus. Geliefdes, ons meester, ons koning, het gegaan en hy is op pad terug. Hy het alles gegee wat hy kon. Hy het sy lewe gegee vir hierdie wêreld, vir u en vir my. Daar is nie meer liefde wat gewys kon word as dit nie. Hy het al sy liefde gegee. Hy het al sy barmhartigheid gegee. Hy het al sy goedgesindheid gegee. Hy het al sy sagmoedigheid gegee. Hy het alles gegee en hy kom terug. En toe hy weg is, toe gee hy vir ons 'n bevel dat al hierdie dinge wat hy vir ons gegee het, moet ons gebruik. En hy sê vir ons, ons moet gaan en ons moet disippels gaan maak van alle nasies. Ons moet mense doop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En hulle leer om te onderhou wat hy ons geleer het. Hoe hy ons geleer het om barmhartig te wees. Hoe hy ons geleer het om liefdadig te wees. Hoe hy ons geleer het om goedgesind te wees. En hy sal wat? Hy sal saam met ons wees tot aan die einde. Ons hoef nie bang te wees nie. Ons hoef nie bang te wees om in die publiek sy diensknegt te wees nie. Ons hoef nie bang te wees om besig te wees met sy besigheid nie. Ons hoef nie bang te wees nie, want die Heilige Gees is daar by ons. Ons mag hom dalk nie sien nie, maar hy is daar. Ek hou van Ellen White se woorde in Skrede na Christus. Jy gaan nou hoor, ek gaan begin vinnig vinniger praat, want ons tyd is verby. Ons wil huis toe gaan. Die tente is droog. Die koffie werk uit. O ja, ja, ek bedoel die chikri, werk uit. Luister wat sê sy op. Skrede na Christus, my geliefkoosde boek. Ek onthou as 'n kind het ek Ellen White gelees. Al het gou dalk af daar. Ek onthou dat Ellen White, my eerste boek wat ek oor Ellen White gelees het, was Engele oor haar tent. Het was so'n ou boekie gewees. Ons het by mense gaan kuier, oom Grobbies, tannie Grobbies daar in Witbank Kerk, op 'n saterdagmiddag daar na hulle huis toe gegaan, en ek het, dis nadat ek onthou ek julle vertel, dat ek myself aan Jesus Christus gegee, daar toe leer aan van wijk gepreek het, ek het gister julle daarvan vertel, en ek onthou hoe ek daarna, na hulle huis toe gegaan, en nou soek ek vir iets om te lees, want ek is nou 'n tiener, is nie meer so lekker om, simpel speletjies te speel buiten nie, en so daar sit ek, en daar in die, op die boekrak, vind ek hierdie boek, Engele oor haar tent, en net daar en dan het ek lief geword vir haar en haar werk. Ek moes nog self vir my uitfigure of sy 'n profetes was of nie, maar ek het daai boek geniet. Ek kan daai boek nie neersit nie. Ek het hom deurgelees daai dag en ek het hom huis toe gevat en ek het hom gelees voor die week verby was. Maar hierdie is my geliefkoosde boekie. As jy hierdie boek deurlees en jy lees dit deur en jy vra God dat sy Heilige Gees saam met jou wees terwyl jy hom lees, kan jy nie hierdie boek deurlees en nie jou lewe aan Jesus Christus gee nie. Dis hoe goed hierdie boekie is. Sy skryf die volgende op bladsy 100. Hierdie is my geliefkoosde stuk in die hele boek. Maak u behoeftes, u vreugde, u droefheid, u sorge en die vrees aan God bekend.
Met ander woorde, gaan lê dit by die voete van Jesus Christus. U kan hom nie daarmee belas of vermoei nie. Hy wat die hare van die hoof tel, dis makliker vir Jesus om dit met my te doen. Hy is nie onverskillig omtrent die behoeftes van sy kinders nie. Hy is nie partydig nie, hy is nie gereserveerd nie, hy is nie afsydig nie. Hy is nie onverskillig omtrent sy behoeftes van sy kinders nie. Die Here is vol medelee en ontferming. Ons smarte, ja, selfs om dit aan hom te hoor, pynig sy liefdevolle hart. Neem al u probleme na hom. Niks is te groot vir hom om te dra nie, want hy hou die wêreld in stand en hy heers oor die ganse heelal. Hy is die Here van die eienaar van alle lewe. Niks wat ons vrede aantas is te gering vir hom om te merk nie. Daar is geen hoofstuk in ons lewe wat vir hom te duister is om te lees nie. Daar is geen uitdaging te groot vir hom om op te los nie. Geen ramp kan die geringste van sy kinders tref nie. Geen angs kan hulle kwel nie. Geen blydskap kan hulle moedig nie. Geen opregte gebed kan hulle lippe ontval nie, waarvan ons hemelse Vader nie kennis neem nie. Of waaraan hy nie onmiddellik aandag gee nie. Ek hou van wat sy sê, hy los dit nie noodwendig op vir ons nie, maar hy is daar, geliefdes. Soos hy daar gestaan het vir Stefanus, soos hy daar vir ons. En nou, my geliefkoeste, die Here se belangstelling in elke siel is so volkome, asof daar geen ander siel op aarde is wat sy sorg nodig het, of vir wie sy geliefde seun hy gegee het nie. Dink daaraan. Dis asof, Jan, kan ek jou maar gebruik as voorbeeld, asseblief. Sorry man. Dis asof Jan op hierdie oomblik die enigste persoon in hierdie saal vir God is. Dis hoe lief hy hom het. Maar dis ook asof Wilma die enigste persoon in hierdie saal is, dis hoe lief God haar het. En so geld dit vir elk een van ons, dat God op hierdie oomblik so intiem, so persoonlik hier by ons kan wees, asof nie een van die ander van ons hier is nie, maar ons is hier allemaal hier, en so is hy hier by ons allemaal nou. Dis hoe lief hy vir ons is. Dis hoe hy by ons is, elke oomblik van die dag. En so wanneer ons besig is met sy besigheid, dis hoe hy by ons is. Asof daar nie een ander siel op hierdie aarde is nie. Dankie julle. Ons meester. Ons meester kom huis toe. Om ons te kom haal, sodat ons huis toe kan gaan. Waarmee, geliefdes, is u besig? Wanneer ons na hierdie onvoltooide simfonie van hierdie gelykenis kyk, hang daar een vraag in die gelug. Wanneer ons meester terugkom, hoe gaan hy ons vind? Suksesvol of getrou? Daar in Engeland het hulle vakantieplek met die naam van Legoland. Dis elke seuns droom en meisies om Legoland toe te gaan. Alles is Lego blokkies in Legoland. Alles. Hulle het nou selfs 'n Legoland hotel. Jy slaap op 'n Lego blokkie. Daarom is sagte ene baie. Is daarom 'n sagte ene. Ons is daar nou die dag met die kinders. En ek onthou, ons staan in die ry, daar's ons nou middagete tyd, ons het dis ons derde dag daar. Ek kan vir julle sê, na die eerste dag toe was ek klaar. My kinders kon nog 'n week gegaan het. Maar nou die derde dag wat ons daar is, nou staan ons op die derde dag, al ons kos wat ons gepak het, vir die daar's nou al klaar geëet, en al die goed, nou staan ons daar by hierdie kiosk. Ek weet nie wat die is, kiosk is okay? Dan by die kiosk, nou wag ek om te kan water te kan koop en 'n roomys vir die kinders te kan kry. En nou staan ek daar, en nou in Engeland hou hulle daarvan om in rye te staan. En ek hou nogal daarvan. Dit pas my nogal.
Ek sien jong hierdie Suid-Afrikaanse Afrikaanssprekendes, hulle sal dit nou regtig geniet. Ons sal nou dis een van die dinge wat ek regtig geniet. Ek gaan staan in 'n ry en ek hoef nie te worry nie. Niemand gaan probeer indruk nie. Want ek kan vir julle sê, dis nie net die ouens agter my wat gaan kla as daai ou indruk nie. Die ouens voor kla ook sommer. Hey, gaan staan agter man. Dis lekker om in ry te staan. Staan ek. Ek verwag nou ek gaan in 'n ry staan hierso. En ek draai om en ek praat gou met Lyken en Lara tik my aan die rug en sê, "Hey, iemand druk voor jou in." Wat? Iemand, nou is ek al vir Engels, julle verstaan. So nou is dit nou al 'n probleem vir 'n mens as jy in 'n ry staan en ander ouens druk in. En onmiddellik is ek op my perkie. Ek gaan hierdie ou nou aanspreek wat voor my ingedruk het. Dit's obviously nie 'n Engelse persoon hierdie nie. Hulle weet nie hoe dit werk in Engeland nie. En as ek, en soos ek omdraai, is hierdie persoon op sy knie en hy is besig om met sy kind te praat en hy's en hier by die kiosk en hy wil nou by sy kind hoor wat hy nou moet hier bestel en ek tik hom so op die rug en daai ou staan so op, hy staan so op. Yes. Ek het net die vlieg afgevee. Dis okay. Dis okay, hy kan maar indruk hoor. Jesus staan en wag. En hy sal wag. Totdat ons wat daar agter daai kiosk staan, besluit eendag dat hy prioriteit nommer 1 moet wees. Maar julle, Satan, hy het nie 'n saak om in te druk nie. En hy druk in elke dag, waar hy ook al, wanneer hy ook al, maar hy druk nie in net in nie, hy druk in met al hierdie aardse beloninge. Al hierdie aantreklike aardse beloninge en wanneer hy indruk en hy bied aan ons al hierdie aardse aantreklike here met hulle beloninge en ons gryp dit aan en ons laat hom toe, weet julle wat gebeur, is daardie aardse aantreklike here en beloninge, dit vereis verantwoordelikheid, aardse verantwoordelikheid en voor ons so uitvee, het ons soveel aardse verantwoordelikheid dat ons nie tyd het vir God se besigheid nie. Geliefdes, waarmee is ons besig terwyl ons wag? Om besig te kan wees met God se besigheid, is dat tyd vir ons. Ons het nodig om te besluit om van hierdie aardse verantwoordelikhede te laat gaan. Is dit regtig nodig dat my kinders eendag dieselfde huis moet hê wat ek hê? Is dit regtig nodig dat ek so 'n groot kar of so 'n wonderlike plek moet woon? Is dit regtig nodig, geliefdes? As dit nodig is, sou ons dit saam hemel toe gevat het. Dis aards. Dis aardse verantwoordelikhede wat ons besig hou, want hoe meer ons van dit het, hoe meer moet ons werk, hoe meer tyd moet ons spandeer en geliefdes, die grootste en die rede wat ek die meeste hoor, ek het nie tyd nie. Jy bedoel, jy is so besig. Luister, ons bedoel, ons is so besig met aardse dinge dat ons nie tyd vir God het nie. Geliefdes, ons meester is op pad terug. Hy het sy koningskap ontvang. Die tyd stap aan, die uurglas loop leeg. Waarmee is ons besig terwyl ons wag? Is ons besig met ons aardse verantwoordelikhede of is daar tyd vir Jesus Christus se besigheid? En wanneer hy kom, gaan hy my vind? Gaan hy my vind dat my joernaalboek vol is van evangelie besigheid of gaan hy vind dat dit leeg is uit vrees vir wêreldse verwerping? Wat gaan Jesus vind as hy kom? Sal my groot boek getuig van iemand wat vol is van die Heilige Gees? Wat die goeie nuus van Jesus se liefde aan mense gebring het, mense waarop ander neergesien het, maar wat nou besef hoe lief God vir hulle is, sal dit vol wees van die tye toe ek vir ander uitgewys het dat hulle nie hoef vasgevang te wees in hulle sonde nie, want Jesus het vir hulle gesterf op die kruis en hy is uit opgestaan en hy wag nou om oor hulle te kyk en hulle te ondersteun deur sy Heilige Gees en vir hulle sy gawes te gee sodat hulle kan besig wees met sy besigheid. Het ek saam met ander geloop wat verdruk is. Ek moet eers sê, dankie vir die gemeentes by waar ek proponente was. Ek voel jammer vir julle.
Dankie vir die gemeentes waar ek predikant kon wees. Somtijds doen ons as predikant ook maar stupid goed. En ons maak mense seer. Maar ons leer. Ons leer dat ons meer tyd daarin moet spandeer om te luister, om alles te gee, sodat die las verlig kan word van ander en hulle Jesus se liefde kan sien. En so Jesus sê, my kinders, nog net 'n klein tydjie is ek by julle. Julle sal my soek. En soos ek vir die Jode gesê het, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. So ek sê nou vir julle. 'N nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan. Kom geliefdes, lees dit saam met my. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Ons koning kom. Ons koning kom. Die eerglas loop leeg. Kom ons lê daar die selfsugtige self by die voete van die kruis. Kom ons maak eerder staat op die Heilige Gees. Kom ons verhoog Jesus deur besig te wees met sy besigheid. Laat gaan daar die aardse verantwoordelikhede. Laat ons onbevrees disippels van alle nasies maak. En laat ons koning wat spoedig gaan terugkeer ons vind as getroue werkers. Sy diensnegte in hierdie wêreldse markplein. As u besig wil wees met God se besigheid. As u regtig besef, as u besef dat daar is te veel dinge in u lewe wat verantwoordelikheid van u vereis, wat eendag in elk geval gaan vergaan, as u graag 'n besluit wil maak om van dit ontslae te raak sodat u meer tyd het vir God se besigheid, geliefdes, dat God se besigheid eerste moet kom, dat hy die prioriteit is, dat hy nie in die lyn hoef te staan nie, maar dat hy eerste is. Dat wanneer Satan dink hy wil indruk, is Jesus daar om te sê nee, maat, hierdie kind is my kind. Hy het my toestemming gegee. Sy het my toestemming gegee om eerste te wees in hierdie huis. Jy kom nêrens naby nie. Geliefdes, as u die besluit wil maak, as u die belofte wil maak, ek onthou toe ek hiernatoe gevlieg het, het ek daardie belofte gemaak, daar is sekere dinge wat in ons lewens gebeur het in die afgelope tyd, en ek het moes vir die Here sê, Here, ek het tyd nodig vir u, ek het nodig om u my besigheid te maak. En hierdie naweek gaan ek daai belofte voor hierdie mense maak weer, en ek wil hê my mense moet daai belofte saam met my maak. As u die aardse dinge wil laat gaan en die belofte wil maak om besig te wees met Jesus se besigheid terwyl ons wag, staan saam met my asseblief. Moenie net staan, maak die belofte. Dis 'n belofte. Geliefdes, Jesus kom. Jesus kom. Ek hoop daar's nie weer 'n kampvergadering nie, want ek wil eerder Jesus se tweede koms sien. En ek wil van nou af tot dan besig wees met sy besigheid. En as daar 'n kampvergadering is, prys die Heer. As daar weer 'n Afrikaanse kampvergadering is, wil ek kan getuig dat ek besig was met Jesus se besigheid. Ek wil ander kan vertel van hoe Jesus in ander mense se lewens gewerk het. Kom ons maak hy belofte, Jesus. Jesus, ons kinders, is u besigheid. Help ons om ons kinders ons besigheid te maak. Here, daardie broer of suster in die gemeente, wie ek nog nie vergewe het nie, is u besigheid. Help my om dit my besigheid te maak. Here, daardie werknemers saam met wie ek werk,
wat my al so seer gemaak het en wie ek nie eens meer wil hulle voorsê nie. O Heere, gee my die krag om hulle ten minste te groet. Gee my die krag om vir hulle te bid. Laat dit my besigheid wees. Heere, ons het tyd nodig vir u besigheid. En so gee ons die wysheid en die insig om te laat gaan van daardie aard van verantwoordelikhede wat u tyd opgeneem het, sodat ons weer kan besig wees met u besigheid. Sodat ons lewens van barmhartigheid, sodat ons lewe van sagmoedigheid, sodat ons lewe van radikale liefde kan getuig in die publiek van 'n Jesus wat lief is vir ons. Dis u besigheid. Here, ek beloof dat as ek my hand uitstryk en ek gryp u aan, soos u beloof, u is daar. Here, ek beloof om toe te laat dat die Heilige Gees deur my werk, om besig te wees met u besigheid, terwyl ek wag. Maar Here, ek wil nie meer wag nie. Ek wil huis toe gaan saam met u. Kom, Here. Kom gou.